Welkom by ons Saterdag skriflesing. Paulus herinner ons vandag dat gee deel is van wat dit beteken om Christus te volg. Nie uit dwang nie, maar uit oortuiging en dankbaarheid. Kom ons lees 2 Korintiërs hoofstuk 8, van vers 7 tot 15, uit die 53 vertaling. Maar soos julle in alles oorvloedig is, in geloof en woord en kennis en alle ywer en in julle liefde vir ons, sorg dat julle ook in hierdie liefdedaad oorvloedig is. Ek sê dit nie as 'n bevel nie, maar om deur die ywer van ander ook die egtheid van julle liefde op die proef te stel. Want julle ken die genade van ons Here Jesus Christus, dat hy, alhoewel hy ryk was, ter wille van julle arm geword het, sodat julle deur sy armoede ryk kan word. En ek gee in hierdie saak my oordeel, want dit is voordelig vir julle omdat julle alreeds 'n jaar gelede begin het. Nie alleen om te doen nie, maar ook om te wil. Maar voltooi nou die daad ook sodat, net soos die bereidheid om te wil daar was, so ook die voltooiing kan wees uit wat julle besit. Want as die bereidwilligheid daar is, is dit welgevallig volgens wat iemand besit, nie volgens wat hy nie besit nie. Want ek bedoel nie dat daar vir ander verligting moet wees en vir julle verdrukking nie, maar dat volgens gelykheid julle oorvloed in hierdie tyd hulle gebrek kan aanvul, sodat ook hulle oorvloed julle gebrek kan aanvul en daar gelykheid kan wees. Soos geskrywe is, hy wat baie gehad het, het nie te veel gehad nie, en hy wat weinig gehad het, het nie te min gehad nie. Kom ons bid saam. Here, leer ons om vrygewig te gee soos U gegee het, met oop hande en 'n sagte hart. Laat ons vertrou dat U altyd sal voorsien, sodat ons ook ander kan seën. Amen. Mag jy vandag lewe met hoop, nie net vir vandag nie, maar vir die ewigheid. Voorspoedige naweek vir julle. Ons sien mekaar weer volgende Saterdag.